The Boerie Lion. Julle mis sê, well thinking. Maar Lion is crossing the left. Well thinking. The Boerie Eater. Better thinking. The shit. The cameraman. En dis nou die laaste. Dis die band van Gauteng. Gauteng. Jy moet jou gaan nog. Jou naai. Kijk daar naai. Kijk daar naai. Dis een batterrekken. Dis een batterrekken. Okay. Ek kan het sê. Moet jou kan brengen. Wat is die bed man? Okay. Kijk, wacht eens, die mensen armen daar nog. Dit is my koene. Is nadat ek my fucking skoene verloor het en hy raam jou nie fucking keerpad af. Is het weer as ek gaan draai en dan fucking breek een food fight by huis uit. So gelijk as jy van meer behalve dit is alles in fucking dronk mense. Oh, kijk dan net. Zijn arme kant. Dus kom jy sulke skoene en klere dra. Ek weet ook hoe wys jy lyk ons fucking kombuis. Kaffer as jy my vraag. Kaffer. Wacht, ek neem eers ons plek af. Fucking hotdog se plek en nie so lyk nie. Sê ek vir jou. Neem my video. Stop jou oorlog. Wat kak hy fucking video. Wat dan? Hy het op ons drijfdealer doen. Nee, wacht. Wees vir die mense. Ja, punt, ek het pitch vir jou. Hoor daar nie. Punt, ek het dat toch pad. Dat ik ook op jou gegeven. Nee, dat gaat niet zo. Kijk hier in plek, dat is poesje. Fuck hem, geen mij weer. Fuck hem, ja. Punt van die zaak is, moet nooit die kom fucking blij nie. Ja, maar is toch veel goed in mijn voeten, so ek moet nou fucking gaan slaap. Wat doen jy? Is nee. Waar is jou PC? Is nee. Ach Dennis, waar is jou machine? Dennis, waar is jou machine? Is nie meer daar nie. Is een raccoon ingekom en het gevat. Ja. Dan is die gaas dat je moet denken als ik weet. Ik kan niet extra. Als je nou niet als een beetje komt. Oh, wat ik wil zeggen is, mayonaise brand soos een beetje in je oog, hoor. Ja, luister hier. Als die man daar, ik heb een probleem met mijn vanavond mayonaise aan gespuit, nee. En dan krijg ik zo'n warm kop in mijn ballas, nee. En ik weet niet wat het is, nee, dit is mijn raad alsjeblieft.
nie, ek het fokol raad nie. Ek is jammer, ek het gedink het iets weet is om te sê, maar RMS, ek het al my breinselle vanavond opgebruik. Al my fucking breinselle is klaar. Dis die laaste, sê ek vir jou. Verstaan jy warm? Dis die fucking laaste. Want kyk, dis die kop. As die man op my kop is vast, ja, Herman, bring my knie! My knie! As die stel, dit van my kop is vast, ja. Hikkerie, ons gaan nou maar groet. Ja, ek nie saam. Ek nie saam to my go. Ek nie saam. So maak jy jou graad klaar. So raak jy so slim die dag. Of kry jou fucking tweede graad. Wat is 'n mens sonder 'n graad? Pak hom. Is die tyd vir hom gatte nie. Maar ja, luister die maats. Tyd en wyl. Sluit ons storie as uit. As klaar. As die laaste. Dis die laaste.